Ok, nummer 3. Hoe hanteer ek moeilike mense? Hoe bedien ek moeilike mense met Jesus? Wel, moenie jou laat afskrik nie. Sien, baie keer dan is 'n ou moeilik optree, so, ok, ek los jou maar. Ek los jou maar, ek gaan jou maar net een kant los, ek gaan nie weer met jou praat nie. En ek en jy, weet jy wat, baie keer moet ons net deur daai initiële front breek. Nee, 'n ou is moeilik en hy is mislik, net omdat hy voel, niemand gaan in elk geval vir hom gee nie, niemand gaan in elk geval vir hom lief wees nie. En as jy net daai eerste ronde net kan sê, hey man, dis ok. Weet, ek is nie hier om met jou te beklei nie, ek is lief vir jou, ek gaan daar wees vir jou, ok? En dan baie keer, meeste van die keer, ek weet nie wie van julle dit al beleef nie, dan sit die ou sy handskoene neer, gaan hy nou nie verder met jou beklei nie, dit is nie lekker om iemand te slaan wat nie terugslaan nie, het jy dit al agtergekom? Ek hoop nie jy dit al agtergekom nie, maar emosioneel, en so, dit is, 1 Petrus 3 vers 14 sê, maar selfs al sou jy lei, omdat jy doen wat reg is, moet jy dit as 'n voorreg beskou, moenie vir mense bang wees, of jy laat afskrik nie, en ek dink dit is so, ons is baie keer bang om Jesus met iemand te deel, want ons bang hoe hulle gaan reageer, baie keer is ons, jylle ken die boer wat ons geloop het, oor sy buurman se erf vir die jack, jylle ken die story, wie ken nie die story nie, 'n klomp gee vraagteken, so ek gaan dit vir julle weer vertel, is dit ok? So, met die buurman, hierdie boer, hy boer my, hy kry 'n pap wiel, en hy moet oor sy buurman se erf stap terug huis toe, en my en die buurman het groot twissel gehad oor die jare, water en stof en allerhande goed, as hulle beklei gereeld, en hy stap, en hy dink, hy gaan na die buurman se huis toe, en is baie nader, en hy gaan vir hom vra vir die jack, en op pad, dink hy die hele tyd in sy kop, hierdie ou gaan lelik wees met my, hierdie ou gaan vir my nee sê, en soos hy nader kom, raak het hy groter in sy hart, hoe onregverdig en hoe onredelik hierdie vriend van hom, ag, buurman van hom is, dat hy nooit hom sal help nie, en hy kla in sy kop, hoe die ou hom verlustig, as hy vir hom sê, man, jy kan huis toe stap, gaan kry jou eie jack, en toe hy so klop aan die deur en die vriend maak oop, en hy is so verras dat die buurman hier staan, toe sê, man, weet jy wat, hou net jou jack. En baie keer lewe ons so, ons het klaar soveel vooropgestelde idees van wat mense dink van ons en van die lewe en van wat ook al, dat ons klaar aanvaar, hulle gaan nie luister nie, ons klaar aanvaar klaar, hulle wil nie hoor dat ons oor Jesus praat nie, maar weet jy wat, dit maak nie saak nie, of iemand nou luister of nou nie luister nie, dit maak nie, my roeping verander nie in Christus nie, my roeping verander nie, ons moet ons buurt vir Jesus wen, amen? Ok, so, ons moet 'n bietjie vrymoedigheid hê, ons moet 'n bietjie guts hê, stamp die ou langs en saggies en sê vir hom, jy moet 'n bietjie guts kry, ok? Kry 'n bietjie guts, jy moet 'n bietjie vrymoedigheid hê, iemand moet dit doen, iemand moet dit doen, en as ek en jy dit nie gaan doen nie, gaan dit nie gebeur nie, jy weet, ons het groot geword, in die traditionele kerk, dat as die dominee dit nie gedoen het nie, dan het nie gebeur nie, en dit kan nie so werk nie, julle kan nou sien, ek weet nie hoeveel mense is ons hier nie, Chris kan dalk skreeu, maar kom ons raai rond, ons raai 400 mense, hier is 400 mense, nou elkeen van julle, wie van julle het nie 'n moeilike mens in jou lewe nie, steek op die hande, ok, ek is bly, sien, jy moet dit negatief stel, dan kry jy beter reaksie, Ok, so, allemaal van julle, tenminste is een moeilike mens, wie van julle ken glad nie ongelowiges nie, steek gou op die hand? So, julle allemaal ken ongelowiges, die probleem is, ek ken nie jou moeilike mense nie, en ek ken nie die ongelowiges in jou lewe nie, en dit beteken, ek kan hulle nie bereik nie, net jy kan hulle bereik, net jy, die Here het jou uniek gepositioneer, om by daai mense uit te kom, en as jy nie by hulle gaan uitkom nie, gaan ek nie by hulle uitkom nie, gaan niemand by hulle uitkom nie. Sit ek 'n bietjie die druk te kwaai op, om jou buurt vir Jesus te wen. Dit was die reeks wat ons gedoen het, maar hierdie snij twee kante toe, hoe met moeilike mense in die algemeen, weet jy wat, nee, maak nie saak wat die moeilikheid is, wat die ou het nie, maar wanneer 'n moeilike mens met jou klaar is, moet hy kan huis toe gaan en sê, sjoe, pas iets anders in die ou, ek het hom nou regtig drama gegee, en hy het my net vriendelik behandel, ek wonder wat is in die ou, sien, wanneer ek en jy mense goedgunstig behandel, ons behandel hulle met deernis en met Jesus, skep het vir ons 'n geleentheid om te getuig. En dit is dalk ons kragtigste wapen. Nou, ons het laas kwartaal het ons die hele reeks gedoen hoe my buurt vir Jesus te wen. Toe Kenneth gepreek en Kenneth ons het nie so beplan nie, maar Kenneth het toe gepraat, sy tema was kom kyk self. En dis 'n ander manier. So die hele reeks van hoe om jou buurt vir Jesus te wen is om met enigiemand en maak nie saak waar jy is in die evangelie te deel. Kenneth het voorgestel dis 'n makliker manier om net jou mense kerk toe te nooi, né? Nee? En dis, kom kyk self, kom,
Kom proe self en kyk dat die Here goed is. Dis 'n ander manier en toe het ons Dr. Thomas hier gehad. Wie van julle was hier gewees? Was julle hier met Dr. Thomas wat gesê het, hy het die hele omgee benadering gehad om te sê, gee om vir mense. Gee om vir mense en wys vir hulle Jesus. En so daar's verskillende maniere om mense vir Jesus te wen. Daar's nie net een manier, daar's baie maniere en ek en jy moet wakker wees en gereed wees om Jesus op die tafel te sit, maak nie saak wat die omstandighede is nie. Want ons einddoel is tog om mense in die hemel te kry. Ons einddoel is ten minste ek en jy is rigtingwysers. Ek het, ek weet nie, een van die Afrikaanse sangers sing van die padpredikant, is het Dousie wat van hom sing, ek weet nie, heeltemal nie, maar padpredikant is seker maar nou een, bord, nee, ek aanvaar so, maar ek en jy is een richtingbord, wat net wys waar die hemel is, en ons wys na die Here Jesus Christus toe, ons wys na die kruis toe, en die wêreld het een lyn getrek en gesê, julle as Christene mag nie oor hierdie lyn gaan nie, julle mag nie met mense praat oor Jesus nie. Julle mag nie julle Bybelse beginsels op ons afdwing nie. Julle moet julle goed net vir julleself hou. En ek en jy moet daai lyn, ons moet oor daai lyn gaan. We must push the boundaries. Ons moet, ons die keuse nie. Hoorie, ons kan nie stil bly nie, en as ons gaan praat, moet ons weet, partykeer gaan ons vervolg word, en dit is okay.